Jy al sit met jou aankoms na die werkswinkel toe van Antikafé en met die meng van die reeldansleiers, elkeen het 'n verwagting gehad. Dink jy jou verwagting is gesatisfied? Tweede vraag is, wat is jou droom vir jou gemeenskap as dit kom by reeldans? My op die eerste antwoord, ja, my verwagting het ons geniet, en ek meer, was 'n bietjie skepties gewees, met die reis, maar ek dink van die tweede dag af, het ek 'n ander persepsie gekry, verhouding wat ons gebou het, alles was net fantasties. Dit is die eerste werk, want wat ek eindelijk kan sê, wat ek met 'n meer positieve gees kan terug gaan na huis toe en met my kinders verder loop werk, vir die verhouding met ons as leiers onder mekaar gebou het. Ek is baie tevrede met dit. Wat my invloed, die werkswinkel basis op my gemeenskap gaan maak, is ek gaan 'n bietjie harder werk, ek het nou net geleer, dit wat ek reeds doen, gaan nou net meer groei. Want my kennis wat ek hier geleer het, gaan ek nou op oordra, vir al my groter span kinders, sodat hulle dit ook kan toepas, en dat hulle ook die begeerte kan het om die kursus type kursus kan bywoon, en ek dink, dit was die ideale, ons het nodig gehad, as dat jou dan sluit. Klein William het jare terug een van die goudsblomme, die sonneblomme van Woester ontvang. Een Woesterkind wat Klein William toe gegaan het en gesien het, maar dis ook ons kultuur. Kom, ek maak dit lewendig. Die stories wat julle tydens die reeldans doen, wie skryf het en hoeveel jare se stories is vasgevang in die stories en wat behels die stories? Want ek moes het een sien, he, en dan moet ek nou lees van, terwijl die oons reeldans aan, moet ek sê, o Jan van Kathedraal het gekom en sy hoed afgehaal vir Onoi, en gewys ons kan maar dans. Nou, alle elemente is betrokke. Hoe het julle dit regkeer? Weet jy, Mark, in die begin het ek self geskryf, ek het self stories geskryf, en wat lekker was, is ek het in die gemeenskap ingegaan, en ek het oor die mense van die gemeenskap geskryf. En ek het gaan sit met die mense en vraag, vertel my iets van julle, want ek kom van waar ek kom, is heeltemal iets anders van waar ek nou is. En julle is die sout van die aarde. So gee my stories van julle, sodat ons dit op die dansbaan kan doen. En die mense het wonderlik saamgewerk. En ons is al einde 20 jaar in die reeldans, waarvan ons 12 jaar competitiedans. En al die stories wat ons elke keer opgevoer het, het ons kinders meer bewus gemaakt van ons gemeenskap, van die skatte van ons gemeenskap. En wat het wonderlik gemaakt is, ons is een span wat by die reel werk. En dis nie nou meer net ek wat stories skryf, he. Al van jou skryf van die stories.